en baie welkom. My naam is Rian. As jy vir die eerste keer ingeskakel het, asseblief druk hier onder die subscribe knoppie en die klokkie knoppie langsom, sodat jy kennis van ons kan ontvang vir al ons boodskappe vorentoe. Nou, ek wil graag iets met julle deel. 'N storie, ek kan storie vertel. Nou, hierdie storie is ongelukkig 'n ware storie. Dit is 'n ware verhaal. Dit is nie 'n verhaal, dit is net 'n gebeurtenis. Maar dit het my nogal laat dink, ek wil graag dit 'n bietjie met julle deel. So, ek het baie stokperdjies. En een van my stokperdjies is 'n nuwe stokperdjie wat net voor lockdown begin het. Dit is drones, hierdie drones wat jy vlieg. Maar dis die wat jy self bou, dan het jy 'n kameraatjie voorop, dan sit jy so 'n bril op jou kop, dan kan jy sien wat die kamera sien, dan vlieg jy nou rond met hierdie drone. Nou, ek is amper klaar met hom, lockdown het my nou ontkant gevang, kan nie meer vlieg nie, maar nie te min. So ek is op 'n WhatsApp groep met bitter baie mense, wat deel is van hierdie van die stokperdjie. En ek sien 'n boodskap gisteroggend doen Johan vir ons 'n preek en ek is by die huis na die tyd en ek sien 'n boodskap op die groep wat een ou wat plaas en een ou skryf daar so sê sy huis is afgebrand die vorige aand. En onmiddellik is almal is weet dis hartseer, dis reg, dis groot ding. En ons is reg jammer vir die ou en almal begin bemoedigende boodskappe stuur om weet of hulle okay is. En hy vertel en hy gaan verder en sê hulle het wakker geword die nag, daar's lekker 'n fout gewees in die dak en die huis het binne sekondes hele dak in brand gesteek en hulle kon net in betyds uit die huis uitkom en alles is afgebrand. Dis in die middel van die nag gewees. En die man kyk toe verblyf, die familie, hulle kyk toe verblyf by vriende of iewers. Hulle slaap daarso oor en toe die sonoggend wakker word, toe het hulle in sy karring gebreek en die laaste bietjie bestings wat hy gehad het, het sy kar ook gesteel. Nou vriende, dit is 'n klaar so groot harde hou om jou hele huis en alles te verloor, maar om dan nog die laaste bietjie wat jy kon gryp in die kar te bære, dit ook die volgende oggend nog te verloor deur mense wat inbreek. Dis net die cherry pie koek en maar dis baie slegte koek. En die man skryf, hy sê om in iemand anders se bed wakker te word is een ding. Om met iemand anders se klere te moet slaap en wakker te word is een ding. Ons huis te verloor het was dit was 'n groot ding. Hy sê maar wat hom plat slaan is die feit dat hy wakker word die volgende oggend en die laaste bietjie besittings wat hy het is uit sy kar gesteel. En ek vertel van my pa van wat gebeur het en ek dink so by myself en ek sê vir my pa se hele pa dit ek verstaan hoekom die Here sê alles wat ons doen op aarde is net tydelik. Dit ons kan dinge kan so vinnig in oogwink verander. Ons kan net so kan jy alles verloor. En wat het jy dan? As jy niks het nie, wat het jy? En ek weet nie of hierdie persoon 'n kind van die Here is nie. Ek weet ek wou nou nie kontak maak het jy ek ken hom nie persoonlik nie. Het baie mense wat nou om kontak. Maar ek dink aan 'n vers, maar ek gaan gou die vers met jou deel. En dit is in Matteus 6 vers 19. En jy mag dit ook gehoor het, maar ek dink dit is net soveel meer waar. En hy sê, moenie vir jou skatte op aarde bymekaar maak waar mot en roes dit verniel, waar diewe inbreek en dit steel nie. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar mot en roes dit nie verniel nie en waar diewe nie inbreek en dit steel nie. Waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. So vriende, waar is jou skat? Waar is jou hart? Ons besittings, dit wat ons het, dis net tydelik. Ons gaan nie saam ons enig hemel toe kan vat nie. My pa het eendag 'n storie vertel van hierdie man wat so ryk is en hy verkoop al sy besittings en hy vat vir my groot en hy vat alles wat hy het. Hy verkoop dit en hy laat dit alles giet in goud en hy maak die groot goudstawe wat hy toe koop en hy sê die dag dat ek doodgaan moet hierdie goudstawe saam met my in my graf sit. En die man is uit sy graf en die goud wat saam met sy graf gesit die dag toe hy dood is en hy kom aan die hemel aan en hy is nou so chuff en hy het nou al sy goud wat sy besittings wat op aarde bymekaar gemaak het saamgebring hemel toe en hy loop met hierdie groot groot swaar goudstaaf op sy rug loop hy daarso deur die strate en een van die engele kyk so vir hom en sê wat doen hy? Hoekom loop hy met 'n stuk paving rond? En die punt van die storie ek nou nie heeltemal vertel maar die punt van die storie is weet, dit wat ons op aarde het en wat ons dink waardevol is, is nie waardevol nie. Wat waardevol is, is die Here Jesus in ons harte. Wat waardevol is, is God se koninkryk en ons wat in sy koninkryk arbei, wat hom dien, maar ook sy koninkryk bevorder. So vriende, hierdie ou, ek dink aan hom, ek bid vir hom.
in sy gesin. Dis nie 'n moeilike, is 'n moeilike situasie nie. Ek dink wat die situasie nog soveel meer moeiliker maak is, hy het ook nie versekerings nie. So hy het niks nie. Hy het huis verloor, sy besittings verloor, hy het geen versekerings daarvoor gehad nie. So hy begin weer met niks. En ek weet nie waar jy is nie. Ek weet nie of jy al so iets beleef het in die verlede nie en jy daarmee kan identifiseer nie. Maar een ding wat ek wel weet is dit. Vriende, ons moet ons skatte in die hemel by mekaar maak. Alles hier op aarde, dit kan vergaan. Wat is die ander vers dit? In Prediker, Jesus het ook sê, maar hy sê, blomme, gras verdor, blomme vergaan, gras verdor, aan die woord van God se ewig bly. Iets soos dit. Ek haal hom nie heeltemal reg aan nie, maar het gaan iets soos dit. En Prediker, Prediker sê ook, hy sê, alles is tot niet. Ons kan so hard werk, ons kan ons beste doen, ons kan soveel dinge probeer bereik, en sê dan vir wat, dat alles is net tot niet. Dan sê die hele lewe kom neer op een ding, alles kom neer op een ding, wel twee dinge, dien God, en gehoorsaam sy gebooie. Dis die kern van ons lewe. Wat ook ons doen, ons moet God dien, en sy gebooie gehoorsaam. So, net iets wat op my hart was, wat met julle gedeel het, as het jou kan bemoedig, vriende, wat ons het, hierdie lewe, dis net tydelik. Of verloor ons alles, ons hoop en ons vertroue is in die Here. Kom ons maak skatte in die hemel by mekaar. En kom ons begin deur siele te wen vir die Here en om te sien vir mekaar en liefde en genade te wys vir mense om ons. Kom ons bid saam. Vader, ons sê vir U dankie dat ons kan weet, Here, U is in beheer. U sorg vir ons, U kyk na ons. Here, U is lief vir ons en U staan ons in staat om ook vir U liefde kan hê en om U te kan dien, Here, en daai dag toe weet toe ons op bekering kon kom en ons U kon aangryp met beide hande en kon sê, Jesus Here, ons wil U dien. En daai dag U ons kom lewens kom verander, Here. En Here, ek bid as iemand hierdie video dalk kyk wat nog nie daai punt bereik het, Here, dat U in hulle harte ook sal werk en dat hulle daai oorgawe sal maak en dat hulle U sal aangryp met beide hande en dat hulle sal weet, maak saak wat in die wêreld, maak saak hoeveel besittings ons het nie, maak saak wat ek in die wêreld kan probeer bereik nie. Dis net tydelik. Dit gaan alles tot niet gaan eendag. Dit kan nie aan vervulling bring wat ons nodig het, die leemte binne ons wat ons nodig het wat net deur U gevul kan word nie. Here, ek dink spesifiek aan hierdie man en sy gesin, dit moet ook sal wees, Here. Ek weet daar's baie ander mense op uit ook wat dieselfde posisies is en Here kom staan net by. Kom help vir hulle. Here, dit wat ons ook het, ons is okay, baie van ons en Here, dis net uit U genade uit. Ons besef dit. En ons kom bly met vir U vandag. Dankie vir die goedheid en die liefde en die genade. Amen. Amen. Vriende, baie dankie ingeskakel is aan my. Mag jy 'n wonderlike dag verder hê. Here seën. Totsiens.